Ek groet jou vanoggend weer eens in die lieflike naam van Jesus. En het is altyd so groot voorreg om jou in daai naam te groet. Want daai naam is bo elke naam, elke ander naam. Dit is die grootste, die lieflikste en die liefdevolste naam wat daar nog ooit was. Weet jy wat? Die woord sê die volgende in Johannes 16. En dit word opgeskryf daar vanaf die 20ste vers. Wat hy sê dat julle ween en julle is in roubedryf. Julle droewigheid of droefheid is groot. Reg van die tyd toe Jesus opgevaar het na ons Vader toe. Hy gebruik 'n gelykenis waarin hy sê 'n vrou wat baar is in droefheid, maar as die kindjie eers daar is, dan is daar blydskap. Net so met sy wederkoms. Ons mag dalk nou droef in droefheid verkeer, maar die dag wanneer Jesus weerkom en jou saak is waarlik met hom reg en jy het regtig 'n verhouding met hom, dan gaan daar weer blydskap wees. So ons moet nie konsentreer op die droefheid, op die wag van sy koms nie, maar ons moet seker maak dat ons saak met die Here reg is. Ons begin 'n nuwe jaar ingaan en ons moet uitsien na sy koms, ja. Maar ons hoef nie in droefheid te verkeer nie. Ons kan bly wees vir wanneer hy kom. Ons kan uitsien na sy koms. Ons lampies moet vol olie wees en daarom moet ons wag op sy koms. Ek is Pastoor Gary, brood en water 5 minute woord, seëngroete en weet net, Jesus het jou baie lief. Amen.